Julle, ek gaan vandag die nuwe hack uitprobeer en dit is die water bottle curl. Wat ons doen is ons sny die kop van 'n waterbottel af. Okay, so dit is hoe dit lyk. Ek het hom nou afgesny en dan dit is my haardroër en dit is my haardroër se grootte, so ek gaan dan nou so reghoek uitsny wat my haardroër grootte is sodat my haardroër hier kan inpas. Oké, okay, so dit was nou redelijk makkelijk. So daar is my vierkant. En my haardroër pas perfect daar. So kom ons kyk of het werk. So ek is 'n haarkapper, dit is my professie. So dit is nogal 'n vreemde story om te doen. So ek het my hare nou gewas, ek het geen produk op my hare nie. Ek het ook geen flat iron of enigiets naby hierdie haar gevind. So dit is net soos 'n vars look hierdie wat ek op die oomblik het. So hulle sê sit jou hare daarin, soos dit nou op die tutorials wys. O, gat. En dan sit ons die haardroër in. O, gat. Okay. Dit is een look. Kom ons probeer gou die ander kant. Ja, uit nou nie, ek het hom nou nie. Dis was mos nou my eerste keer, so. Kom ons probeer gou weer. So ek sit hom hier in. Julle. Jy kry soos 'n tipe van 'n bietjie van 'n kink, né? Nou nie 'n perfekte GHD curl nie. Kom ons kyk gou hierdie stuk. Dit is vir daai stukkie. Okay, so jy kry nie soos 'n verskriklike curl nie, maar jy kry definitief 'n wave, né? Kyk al. Asai. Hier is my water bottle curls.